Om mekaar lief te hê, om te lewe volgens God se wil, om as 'n nuwe mens te lewe, is 'n ou gebod. Jesus het dit gesê. Johannes skryf vir die kerk 60 jaar later. Maar dis ook 'n nuwe gebod. Dis elke dag nuut. Want ons is in 'n proses. Ons is besig om al hoe meer oor te gaan van die donkerte na die lig. Die lig breek al deur. Dit word al hoe helderder. Dit word al hoe ligter. En hoe meer ek God se wil doen, hoe meer word dit vir my duidelik wat dit beteken. Hoe meer ontdek ek nuwe insigte. Hoe meer ontdek ek nuwe maniere. En hoe meer ontdek ek nuwe waarhede. God ontmoet my waar ek is, in die donkerte. En hy loop saam met my op hierdie pad na die ware lig toe. En elke dag sien ek 'n bietjie meer. Elke dag sien ek 'n bietjie meer van die pad. Elke dag word dit vir my 'n bietjie meer duidelik. So al is dit 'n ou gebod, kry dit elke dag 'n nuwe betekenis. Nuwe implikasies. Nuwe inhoud. Hoe meer ek God se wil doen, hoe meer ek God se wil doen, hoe meer sien ek wat God se wil is. Dis soos in 'n verhouding wat ek met iemand is. Hoe langer ek hulle ken, hoe meer weet ek wat hulle wil hê, sonder dat dit nodig is dat hulle vir my sê. Hoe beter ek iemand ken, hoe meer weet ek wat om te doen om hulle gelukkig te hou, sonder dat hulle vir my hoef te sê. Dis dieselfde gebod, ek wil jou gelukkig hou. Dis dieselfde reël, ek wil graag doen wat jy wil hê. Maar dit word al hoe nuuter vir my, want dit word al hoe duideliker. Ek kry al hoe voller betekenis. Dit word al hoe meer outomaties, dit word al hoe meer 'n begeerte om te doen wat jy graag wil hê. En jy hoef al hoe minder dit vir my te sê, want ek weet dit al hoe meer vanself. Ek en jy is op pad uit die donkerte uit na die lig toe. Dinge word meer helder, die lig word al hoe meer. Dis die geloofspad, dis pad van geloofsvolwassenheid. Sien ek en jy beter vandag as gister? Kan ek en jy vandag opnuut fokus op die ou gebod? Doen God se wil. Wees lief vir mekaar. Here God, dankie dat U saam met ons op reis is. Dat U ons ontmoet waar ons is, al is ons in die donkerte. En dat U saam met ons stap na die lig toe. Dankie dat ons elke dag meer kan sien, duideliker kan sien, duideliker kan weet wat U wil is. Leer my, help my om vandag volgens U wil te lewe. Amen.